Ek wil seker maak. Let wel seker maak, ek het alles by my wat ek nodig het om daar te kom. Met trots geborg deur Henja Truck and Trailer Spares en Hydraulicoop. Goeiedag. Uh my naam is Rianorke en ek bring vandag vir ons 'n boodskap wat ek glo die Here op my hart ge lê het en maar soms om net lekker gesê al sou ek sommer daardie En hopelik kan ek vir jou 'n uh, paar idees gee. Ons praat vandag oor hoe beplan ek my reis. Nou, kom ons, ek gaan twee scenario's gebruik vandag. Ek gaan eene gebruik ons gaan 'n bietjie visvang vandag en dan gaan ons op vakansie gaan. Ja, wie's resdag, word nie opgewonde raak nie. Ons gaan dit mos eers nou mooi moet beplan. Nou kom ons gaan kyk gou-gou na visvang. Nou ek al die jare vang vis, ek is baie maal oor visvang en as ek nou gaan visvang, dan moet dit mos nou goed gebeplan word. So, Ek het op 'n maandag nog ouke besluit as gaan die naweek wat ek af is want ek was nou die hele week op standby en ek het 'n nou bietjie verstang. So dan beplan ek nou beplan. Maandag anders as ek by die werk kom dan hou ek my visstakke uit. Ek maak hulle skoon en my my, my stands en my kontrole uithaal en dan gaan ek maklik die stokke skoon en ek gaan deur die hele uh, kas waar die hoeke en die dips van die goeie in is en ek maak my kontrolle mooi skoon. Ek gee hulle 'n bietjie olies en ek berei hulle voor. Uh, oue gedagte die woord van voorberei ons kom terug na hom toe en dan sit ek hulle eenkant neer en dan gryp ek die coolbags en dan saag ek dat daar nou sout en peper in broodjies in nee die broodjies kan nog bietjie later kom het gaan vrot draak maar ek berei my god voor so ek is besig om te sorg dat ek vir Vrydag reg is Dinsdag aand kom ek van die werk af en dan maak ek seker die stokke is kodink maak seker die ketrolle is reg en ek maak seker ek het niks vergeet nie en so elke aand as ek by huis kom Dan sorg ek dat ek voorberei vir die naweek se visvang, hierdie reis na die dam toe. Dit's ver, so ek noem dit 'n reis. En weet julle wat? Dan kom dit Vrydag en dan pak ek my goed in daai kar. Maar voor ek die goed in die kar pak, gaan ek weer deur alles. Ek kyk weer of ek alles gepak het. Onthou, ek wil mos dan moenie daar kom en ek is dan nou met te kort aan 'n dingie. Ek hou mos nou, ek wil mos nou rus. Ek was op standby, dit was 'n mal week geweest en ek wil lekker rus. Ek wil visvang wat vir my lekker is, wat vir ontspannend is en ek wil seker maak. Let wel, seker maak, ek het alles by my wat ek nodig het om daar te kom en om rustig te kan wees en om net te kan relax. Dan in wiene wat ek bly op gaan riep. Ek is 'n uh, uh, ek ek vergeef my sê ek is verbonden aan skool of feier. Ek is ek kom by Grootdrink waar ons altyd petrol gooi voordat ons na nou die reis aanpak na die dam toe. En terwyl ons daar staan in Petrolgooi, val dit met my by Jessie, Rian, jy het nooit 'n leiër ingepakkie. Rian, jy het vergeet om die hout te lei. Weet jy wat dan reg daar om? Dan ry ek daai 15 km terug dan gaan al ek gou-gou die goed wat ek vergeet het. Dan kom ek terug gaan na die dam toe. En as ek by die dam kom en val dit my by ek het of hierdie ding weer vergeet of daai ding weer vergeet, dan pak ek alles uit. Ek los die mense daar wat saam met my is, wie ook al saam met my is, dan ry ek gou in na 'n winkeltuin en ek gaan kry gou die goed wat ek vergeet het. So my reis was beplan uh baie goed, maar ook toe nou nie so goed nie, want ek het wel dit vergeet. Ek het wel dit nodig gehad. Ek het wel daai ding by hulle vergeet en ewent ook by die dam kom, het ek vergeet om dit te doen. Maar wiele wat is die beste van alles is wat ek die belangrikste ding wat ek vergeet het, is om my plek te bespreek. Toe ek by die dam kom, toe is dit nog gesukkel om 'n plek te kry wat ek net bespreek nie. So jy kan hoe goed beplan, daar's altyd ietsie wat verbykom, daar's altyd ietsie wat jy wat jy mis om om te kom tot die punt toe waar jy moet wees. So dis dus scenario nommer 1. Maar nou wil ek graag na scenario nommer 2 toe gaan. Is die die actuals soos die Engelsman sal sê, die vakansie. So ding beplan jy mesdames nou sommer 'n jaar vooruit. Jy weet jy bespreek mesdames nou al sonder om uh nie te mis op jou plek en dan bespreek jy mis dan nou al sou maar 'n jaar vooruit al jou plekkie daar by die see. Jy ehm uh, betaal die deposito so met klein jy maak seker dat jy die plek het. In baie gevalle uh het ek al gesien uh en self ek was op 'n tyd daar gewees dat net voor ek op vakansie gaan koop ek 'n nuwe voertuig. Ek bespreek my plek, ek koop 'n nuwe voertuig, ek gaan die karavaan, as dit nou 'n karavaan staan plek is, ek gaan die karavaan goed deur, ek sorg dat die karavaan al sy goede aan die binnekant het en ehm um, so gaan ek deur alles jy weet in die hele jaar deur maak ek seker ek het dit ek het dat ek die die bespreking is gedoen wat beteken dan vergeet jy jy het gebespreek en dan roep jy gou die vrou daar daar as jy jong het ons die deposito gebetaal jong is die plek gebespreek so die hele jaar deur is jy besig met voorbereiding vir hierdie vakansie wat jy nou gaan vir 2 of 3 weke wat jy nou daar te in die see gaan lê en jy wil absoluut rustig wees jy wil Jy wil gekalmeerd wees. Jy moet jy wil rus in ander woorde. So vir die hele jaar se harde werk wil jy voel jy wil daai beloning hê. En ek sê weer, ons moet onthou die eerste een wat ek gesê het, tweede woord is beloning. Ehm uh, jy wil daai beloning hê vir jou harde werk van deur die jaar. So jy wil gaan relax. Jy wil gaan regtig rustig wees. Jy spaar deur die jaar. Jy sit geldjies weg een kant toe. En om te sorg dat jy nie aan die kant kom in Ja, as jy nou wel by die see, jy moet genoeg geld hê vir petrol, jy wil geld hê vir 'n roemuis, jy wil geld hê vir gaan uit eet en mamma sien hierdie ding wat sy wil hê wat mooi is, jy wil dit al vra gee. So jy berei voor. So die beloning vir jou jare se harde werk moet wees om al hierdie dinge te kan gaan doen. En daarom beplan jy baie baie goed om dit te kan doen. En dan gaan jy op vakansie. Dan ry jy, dan kom jy by die see en weet jy kom jy by die see, dan onthou jy ons het afgesien hulle uitpak. Ek weet nie hoekom ek hierdie gedagte nou kry nie, maar as jy dit uitpak, dan kom jy agter ek sê vir mamma, ons het nou als baie mooi beplan, ons het nou als baie mooi gedoen en ons het regtig vergeet om die vleis te pak in die yskas van die Karavaan. En dan, weet jy, gelukkig het jy dit mos nou voorberei en jy het gespaar. So dan kan jy mos nou gaan jou vleis eens gaan koop of dit. Maar die punt is wat ek wil stel is, dit maak nie saak hoe goed ek en jy beplan nie, daar's altyd iets wat ons vergeet. Hier's my punt. Hier is waaroor ek eintlik regtig wil praat. Ek en jy sit soveel moeite in vir 'n visvangtrip. Ek en jy sit soveel moeite in vir 'n vakansie by die see. Doen ons dieselfde vir God? Sit ek en jy hierdie selfde moeite in vir ons reis na die hemel eendag toe? Lees ons genoeg Bybel. Lees ons gereeld Bybel. Bid ons gereeld. Is ons hart opreg wanneer ons dit doen? Die bekommernis van hierdie saak is En dan kan twee teksverse vir julle lees wat vir my baie na in die hart lê nadat ek die die boodskap gekry het. Is ek en jy kan nie as ons voor die poorte van Christus staan, voor die hemel staan sê ons het vergeet om Bybel te lees en terug gaan om die Bybel te gaan lees. Ons kan nie as ons daar kom sê ons het vergeet om te bid, ons gaan terug om te gaan bid nie. Want die oomblik wanneer ek en jy daar kom, is dit te laat. Ons kan nie omdraai soos hier by Grootdrang om gou gou die hout te gaan haal nie. Ons kan nie omdraai om te sê sorry Here, ek gaan gou terug om te gaan bid. Ek het vergeet nie. Dis vir ewig, vir ewig te laat. Daarom is hierdie op my hart gelê om te sê en en op 'n tyd het iemand vir my gesê ja, maar dan moet jy 'n balans hê tussen jou Godheid en dan moet jy 'n balans hê tussen jou natuur. Weet jy wat? Vir my om te kan lewe vandag, vir my om te kan stap na iemand en vir my om iets te kan genoe daas is vir my die belang. Ek moet seker maak dat my reis hemel toe is reg. Dit moet vir my prioriteit wees. Ek het nou hierdie storie vertel van ons het nou voorberei vir die visvangtrip en vir die vakansie. Het jy al gehoor dat ek enigstens gesê ek het gepak 'n Bybel? Het jy al gehoor dat ek enigstens gesê dat ek het gebid voor ek gery het? Het jy al gehoor dat ek enigstens gesê het ek bly in gebed rondom die ehm um, beplanning vir hierdie trip? Nee. Maar dit is hoe ons as mense is. En mense, weet jy wat, as hierdie jou hart aanraak, bid daaroor. Want dit raak vir my aan. Dit gaan oor my. Ek kan alles in die natuur doen, ek kan moeite doen vir al hierdie dinge, maar doen ek dieselfde moeite vir Christus? Dan doen ek regtig uit my hart uit hierdie vir Christus? Dit is vir my baie belangrik om te moet besef, te moet weet dat ek moet 'n reis beplan enig na die Here toe. En daarom moet ek gereeld Bybel lees, opreg. En my hart moet daar wees. Ek moet bid. Ek moet vir my naaste omgee. Daar sou for dinge wat ons kan noem, daar's baie. Ek kan die hele dag hierso sit. En 1 Korintiërs 13, wat sê dit vir my is verskriklik mooi, waar hy sê en waar hy op die einde sê dat en hierdie is die liefde. Die liefde is die grootste van hier van en die liefde oorwin alles. Ek moet die liefde vir 'n siele hê. Ek moet seker wees my liefde is opreg. Ek moet seker wees dat my beplanning wat ek wil doen om eendag in die hemel te kom, is ek doen soveel moeite soos wat ek vir 'n visvangtrip sou doen. Weer eens wil ek sê Ons kan nie voor die hemel kom poorte en dan sê ons het vergeet om Bybel te lees of ons vergeet om te bid in uh ek het vergeet om hierdie ou te help wat my hulp gevra het. Hierdie ou dalk net 'n woord nodig gehad. Dan sê dit vir ewig te laat. Maar ek wil graag hier volgende vir julle lees die volgende teks vir julle lees. Um ek gaan eerstens lees uit Lukas 6 vers 23. Nou moet ek net kyk of ek regkom met hierdie eener. Lukas 6 vers 23. Ek is nou op hierdie elektriese boekie. Wees bly in daardie dag en spring op want kyk, julle loon is groot in die hemel want hulle vaders, want hulle vaders het net so aan die profeet gedoen. Mense, Openbaring 12, ag ag Openbaring 3 vers 5 sê hy wie oorwin word sal bekleed word met nuwe wit klere. Sy naam sal bely word vir my vaders en sy naam sal nie uitgewis word uit die boek van die lewe nie. Hoor net gou, daar sê hy vir ons, ons is al reeds beloon vir dit wat ons nog moet doen. Ons moet net gehoorsaam wees aan die Here. Ons moet net bly by die Here se voete. Ons moet net ons moet die werke volbring en die ek wil nie sê die hart serie nie, maar kom ek sê dit so. Hiertoes al reeds hiertoes al reeds in Openbaring die beloning ontvang vir dit wat ons nog moet doen. Hata tyd gekom in my lewe wat ek gesê het Here, ek gaan vir u werk. Here, ek gaan gehoorsaam wees aan u. Dis 'n belofte wat ek mos aan God gemaak het. Prediker 5:3 sê Hy wie hy wie 'n gelofte aan God gemaak het, stel nie uit om dit te betaal nie. Dis beter om nie 'n gelofte aan God te maak as om een te maak en dit nie te betaal nie. So die twee loop baie mooi saam. So wanneer ek en jy 'n belofte aan God gemaak het, moet ons dit betaal. Ons moet sorg dat ons dit doen wat ons vir die Here gesê het, want ons loon, hier sê hy vir ons, ons loon is groot eendag in die hemel. Daar wil ek graag vir julle Lukas 12 vers 21 lees. Lucas 12 ek begin eers net weer terug aan met hom. Hy sê so gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader het, en nie ryk is in God nie. Die rede hoekom ek hierdie wil sê is ek gaan hom weer lees. Hy sê so gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. As ek en jy gaan vir ons skatte op hierdie aarde bymekaar maak, gaan dit vir ons 'n tydelike 'n tydelike lekker te wees. Daar is so 'n stukkie en ek is nou nie so skerp met die teks van die gutte nie. Ek weet daar staan in die skrifte en ek werk daaraan. Maar as daar 'n stukkie wat sê dat as jy jy moet nie vir jou skat op die aarde mekaar maak nie. Jy moet jou skat aan die hemel by mekaar maak waar die motte en die roes dit nie kan vernietig nie. Vir so, mense wat so, hierdie hele gedagte by mekaar wil vat, ek sien nie jy nie gaan vis vang nie. Sien jy iemand op 'n konto gaan nie. Maar kom ons hanteer die balans so dat ons God nie teleurstel nie, dat ons God nie afskeep nie want ons het 'n ons het 'n verpligting teenoor hom. Ek en jy is op die aarde met 'n doel en ons doel is om te sorg dat siele nie verlore mag gaan nie. Die Here werk deur ons. So kom ons beplan ons reis na die hemel. dieselfde of beter as wat ek en jy 'n visvangtrip wil beplan. Dis vir my baie meer uh soos die Engelsman sê crucial om seker te maak dat ek nie voor die hemelpoorte kom en moet sê met 'n wry gesig ek het vergeet om te bid nie. Ek het vergeet om my Bybel te lees. Nie. Ek kan nie terugdraai nie. Dan is dit vir ewig te laat. Baie dankie. Ek hoop hierdie was vir julle vullig. Dankie.